Goeiedag en welkom by In en Om Jacaranda. So, ons gaan vandag saam Tannie Riet om te kyk met watter besigheid gesels sy vandag. Esrida, dis vir my baie baie lekker om vanoggend hier saam met jou te kuier in hierdie gesellige atmosfeer. Dit was so lekker toe ons instap en ons loop tussen hierdie bamboeswoud en hierdie water wat so loop, baie kalmerende invloed op 'n mens. En ek is nou baie geïnteresseerd om by jou te hoor, wat gaan hier aan? Wat is dit? Wat doen julle? Wie is jy? En jy kan nou vir my 'n bietjie vertel van jouself. Wel, ek dink nie ek is so belangrik hierso soos wat die restaurant is nie. So kom ons begin daar. So Karoo Kafee bestaan al vir 20 jaar. Dit het begin as 'n baie informele samekomsplek vir denkers en kreatiewes en net mense wat wil praat oor die lewe en filosofies wil wees. En soos ek gesê, dit was uitsluitlik 'n byeenkomplek vir sulke mense en toe het dit organies daar uitgegroei soos wat mense se behoeftes verander het. Toe het dit 'n klein kafee geword en toe nou verder en verder gegroei. Hier was op 'n stadium 'n groot kunsgalery. Ek dink daar was iets soos 3 kurators betrokke. Jo. So Karoo Kafee is nog altyd bekend vir 'n huis vir kreatiwiteit en vooruitgang en 'n bietjie revolusionêr. O. Kunsgalery het toe nou toegemaak soos wat ek sê, die behoeftes verander het. Ons het toe nou 'n boekwinkel bygekry wat nie ons nou is nie, maar dis 'n integrale deel van Karoo. En dan nou die ander winkeltjies wat hier so in die Karoo Square opgepop het. So Karoo was nog altyd 'n plek waar die community bymekaar kan kom. En julle kan dit sien in ons gaste en ons kliënte. Dis mense wat mekaar ken. Ek het nog nooit 'n tafel gesien instap wat nie iemand anders hier raak geloop het. So dis 'n baie hegte community. Ja. Informeel en ek daar's 'n lekker vibe hier. Dit ou kom agter, jy weet, mense kuier lekker hier en dis wat julle wil bereik, nê? Nee. Ja, ons sê ons is hierdie oasis in die stad. So jy kom hiernatoe om regtig te ontspan. Ja. Ons het nie musiek wat in die restaurant speel nie, sodat jy die water kan hoor wat buite loop. Ek spot altyd, ons het nie mure nie. Alles hierso maak oop. So die sink wat julle hierso rond sien, alles skuif oop, maak oop. So in die somer voel dit regtig asof jy buite sit. In die winter het ons die heerlikste kaggels met 'n baie vreemde, unieke heating vent, as ek nou my Engels so mag gebruik, Ja, wat jy kan. deur die restaurant hardloop. So ons 2 kaggels maak die hele plek vol met hierdie unieke heating vent. Ja, en so dis heerlik in die winter hier. Ons weet nie eers dis winter nie. En so het ons 'n klomp unieke goedjies wat ons maak. Die eienaar en wie se konsep dit is John Duran en hy is ook baie passievol oor die hele idee van pas aan en dink oor goed en weet, jy moet net aanhou groei. Dit is sy groot ding en ook die community. Dit was nog altyd vir hom die belangrikste gedeelte. Ja. Dis geweldig interessant en iets wat by my opkom is, hou julle spesifieke funksies hier? Is dit 'n plek waar mense funksies kan kom hou? Dit is. Ons doen nogal baie korporatiewe funksies en dan natuurlik baba-tees en kombuistees en sulke goed. Ons is op die stadium nie elke aand oop nie, maar ons het begin, dit wat ek nou hier geïmplementeer het, is weer om die kunsgalery aan die gang te kry, is dit net op 'n klein skaal. So ons doen kunsopeninge en uitstallings, ons doen wynproe en sulke goed wat ons nou, sulke events het in die aande wat ons spesiaal voor oopmaak. En as ons nou geleidelik begin om weer die aande bekend of, bekend te stel. Maar alles is maar 'n proses. Dis 'n En ek het proses. die boeke raak gesien, is dit deel van julle? Nee, die boekwinkel is nie Spierneef boekwinkel, so dit behoort aan iemand anders, maar soos ek sê, is 'n integrale deel van ons. So ons kliënte gaan en gaan sit en lees 'n boek en dan koop daar. So ons is baie in sinergie met mekaar. En sê vir my, waar kom jy vandaan en hoekom is jy in Pretoria? Ek is gebore en getoë in Pretoria. O, ja. Regte Pretoriaaner en ek is nou al 25 jaar in die bedryf, het nou al alles gedoen, eie restaurant besit, venue besit, reg oor van, soos ek sê, cook en bottle washer reg deur. En dis my passie. Hierdie is wat ek dis my asem. Hierdie. En ek het die potensiaal hier gesien en vir John kom sien en vir hom gesê ek sal graag wil deel wees van die vooruitgang en ek het idees en goed wat hom kan help en ja, nou is ek hier van 1 Desember af en ek en John werk verskriklik lekker saam en ja, ons groei elke dag want my passie en dit wat ons hier het is besig om So ons is te dryf. onnodeloos om eintlik te vra of jy van mense hou. Ek is mal oor mense. Ek is 'n totale ekstrovert wat my energie 100% put uit Nou interaksie. kuier jy saam met van die mense, ken jy al van die kliënte? Ek doen. Het is, soos ek sê, is 'n baie loyale gemeenskap. So ja, kliënte wat ek nou herken en meer saam kuier en baie van die mense wat ek ken wat toevallig hier ingestap het. So dis lekker om so deel van dit te wees en ja, ek probeer maar om tussen die tafels te wees en persoonlike aandag te gee, want op die ou einde van die dag koop mense by mense. Ja, dis En waar. ons moet 'n gasvryheidsatmosfeer hê waar almal welkom is. Ag, maar baie baie dankie dat jy 'n tydjie aan my afgestaan, lekker hier by jou gekuier en so lekker gesellige atmosfeer hier om 'n mens. So dis 'n plek waar mense lus het om te kuier. Ek is baie bly julle het vir ons kom kuier en ek hoop julle gaan weer kom kuier. Baie baie dankie. Dankie, was lekker. Dankie.